Reëls is daar om gebreek te word. Exodus 32. We're going to start this week's sermon with a review of the basics. Begin die predikant met die 10 gebooie in sy hand. Baie van ons het in kerke groot geword waarin 10 gebooie elke week gelees is, totdat ons dit omtrent in ons slaap kon opsê. Oh, sorry, those are the 10 commandments. Hang on. I'll get you a menu, sê die kelner by die restaurant. Laas week het ons gekyk na die 10 gebooie, soos ons opgeteken is in Exodus 20. Die volk het uit Egypte getrek, is deur die Rooi See en het talle ongelooflike wonderwerke van God beleef, totdat hulle by die berg Sinaï gekom het. Daar het God homself aan hulle geopenbaar en vir hulle stel eenvoudige reëls gegee wat hulle anders sal maak as die ander volke rondom hulle. Net 10 klein ou reëltjies. Basically, it's a 10-step program, probeer Moses dit verduidelik aan die volk. Die Here kon vir hulle honderde reëls gegee het wat hulle moes volg. Maar het begin met net 10, sodat hulle verhouding met hom sal kan groei en verdiep, sowel as hulle verhouding met hulle medemens sal kan floreer. I can think of 10 more for my son-in-law, mompel iemand anders se skoonma. Ons hou daarvan as daar 'n raamwerk is van goeie reëls, sodat ons weet dat het goed met ons sal gaan. Ons ook daarvan is die reëls nie vir ons geld nie, maar op ander van toepassing is. In ons moderne tyd is ons gewoond aan reëls, ons sien dit oral rondom ons. In Duitsland is daar selfs reëls oor watter type asblik jy jou vullis in moet gooi, een vir kos, een vir plastiek, een vir bottels en so aan. Party mense voel hulle kan skree van al die reëls rondom hulle en hou daarvan om so paar van hulle daarom te breek, net om daarom 'n punt te maak. Nie alle reëls is veronderstel om sin te maak nie. Please do not read this sign, sê die padteken langs die pad. Nou wat van hierdie een? Beware of the dog, the cat is not trustworthy either. Of soos hierdie donkerkamerreël, keep door closed. If it is left open, all of the dark leaks out. In dik boeke van reëls word gedruk, sodat ons met mekaar kan saamlewe en die howe is vol van sake omdat iemand iewers 'n reël oortree het. Ons is waarlik omring deur 'n wêreld van reëls en instruksies, waar dit belangrik is vir ons om die regte ding te doen en nie die lewe te moeilik te maak vir ander nie. Ek was verbaas om te sien hoeveel mense gehoorsaam die padreëls in Europa. Dit moet seker baie frustrerend wees vir party nasies. Daar is so baie goed om op te let en te gehoorsaam, dat jy skaars tyd het om op die pad te konsentreer. Hierdie Midde-Ooste kom ons agter, dat reëls bestaan vir die gewone mense, en dan is daar verskeie kortpaadjies of uitsonderings vir die plaaslike bevolking. Dit hang net af van hoeveel invloed jy het, of watter koneksies jy op die regte plekke ken, om boetes vry te spring, minder te betaal of te lewe nes jy wil. Of het nou by die skool is op die kantoor, daar is 'n hele stel ongeskrewe reëls waarby party mense moet aanpas en wat ons maar per toeval moet uitvind langs die pad. In Suid-Afrika is daar geen padreël wat sê jy moet op die geelstreep ry sodat die ou van agter kan verbykom nie, maar tog doen ons dit as 'n teken van hoflikheid. Gewoonlik flits die verbyganger sy ligte toet of gebruik sy flikkerligte om dankie te sê. Geen reël nie, maar dit gebeur toch as 'n reël vir gentlemans. Hierso lyk het partykeer of die ongeskrewe reël is, ek eerste. Daar sal ingedruk word. En as ek jou van die pad afdruk, is dit omdat ek meer invloed en versekering het as jy. Ek is die belangrikste op die pad. En jy, as buitelander, moet maar daarby aanpas of die gevolge dra. In ons samelewing het ons gewoond geraak daaraan, dat daar reëls en regulasies is vir bykans enige ding. Vir die visuele leerders onder ons word selfs prentjies gebruik om die boodskap mee vas te spyker. Die vissermanne onder ons sal kan identifiseer met hierdie ou se hoed, my boat, my rules. Solank as hy die kaptein van sy bootjie is, is alle passasiers ondergeskik aan sy leiding, gesag en reëls. Partykeer maak ons met die Here ook so. My lewe, my reëls, moenie inmeng nie. Let them know the rules so that I can ignore them, is party ouens se siening. Vooral in ons tienerjaar word daar maklik gerebelleer teen die reëls waarmee ons groot geword het en het ouers hulle hande vol om aanpassings te maak. Break the rules, who knows where it will lead, adverteer hierdie kennisgewing bord by 'n moltreinstasie.
Is miskien oulik om partykeer uit die boks te dink, maar as dit gaan oor God se reëls vir ons lewens, is daar baie goeie rede hoekom hy dit vir ons gegee het. As ek dit sou ignoreer, weet ek verseker waar dit heen sal lei. Die loon van die sonde is die dood. As ek my pad volg in plaas van God se pad, kan ek sommer vooruit weet dat dit my lewe mislik gaan maak, vol teleurstellings en hartseer. Baie mense kan seker onskuldig pleit dat hulle nie geweet het van die reëls nie of nie kan lees nie. En toch skryf Paulus dat die Here sy reëls in elke volk se hart geskryf het. Daar is nie een nasie op aarde wat nie reëls het nie. Dis hoekom dit so belangrik is vir ons as ouers om vir ons kinders van kleins af te leer wat die Here van ons verwag. Dis die doopbelofte wat ons aflê as die babietjie gedoop word, dat ons hierdie kind sal grootmaak in die weë van die Here. Keep off the grass is 'n teken wat ons dikwels ignoreer, net om te kyk wat sou gebeur. So asof die mens sê, so wat, wat gaan jy daaromtrent doen? La capella. Dit is echter ander saak as dit jou grasperk is wat jy in stand moet hou. En 'n reuse frustrasie as ander daar dit vernietig en daaroor ry. Die seun se gesig straal so van onskuld dat botter nie in sy mond sal kan smelt nie. Van kleins af kry mens te doen met reëls wat liefies geïgnoreer moet word of waarmee mens nie saamstem nie, of wat mens doelbewus uitdaag of oortree. Die meeste van ons hou nie van reëls nie en stem vir vryheid. Toch het selfs vryheid reëls om te sorg dat mense vry bly. As jy op 'n staptocht is en jy kry te doen met reëls langs die pad, is daar gewoonlik 'n goeie rede daarvoor. Of ek nou daarvan hou of nie, die reël bly steeds geldig. Dit is so typies van die mens om te kyk hoeveel reëls hy kan oortree en dan kan wegkom daarmee. Partykeer kan ons die skrif of taal nie verstaan nie, vooral as dit in Arabies is, maar het gaan nie die polisie meer vriendelik maak nie. Soms leer mens maar uit skade en skande wat die reëls is, vooral die ongeskrewe reëls. Iemand het een keer een stel eenvoudige reëls vir sy kinders geskryf. If you get it out, put it up. If you sleep in it, make it up. If you wear it, hang it up. If you drop it, pick it up. If you dirty it, wash it up. If you open it, close it. If you turn it on, turn it off. If it rings, answer it. If it howls, feed it. If it cries, love it. Elke ma het ook haar eie stel reëls waaraan die kinders van vroeg af gewoond moet raak. If I cook it, you eat it. If I buy it, you wear it. If I wash it, you put it away. If I clean it, you keep it clean. If I say bedtime, you say good night. If I say get off the phone, you hang up. If I say no, you don't ask why, 'cause I'm the mum. Get a PhD to get a dose of I don't care who started it. You're grounded in a chill.
Soms het ouers ook reëls nodig, veral as dit by kinders se sport by die skool kom. Te veel keer meng ouers in met die reëls en die afrigter, omdat hulle voel hulle ou bloetjie word onregverdig behandel of die reëls geld net nie vir hulle kinders nie. Please remember, these are kids. This is a game. The coaches volunteer. The umpires are human. You do not play for the Cardinals. Miskien is dit goed om te onthou en te hou by die goue reël van ouerskap. Doen aan ander wat jy graag aan jouself gedoen wil hê. Vir ons Suid-Afrikaners wat met rugby en mieliepap groot word, is ons maar al te bewus van elke reël in die spel en is ons gou boos as die ander span die reëls verontagsaam. Ek hoef maar net na my skoonpa te luister as hy Saterdagmiddag TV kyk en net rugtig saamspeel op die bank. Ek wonder hoe sou rugby gelyk het as daar geen reëls was nie. Elke ou kon maar seker net doen wat hy wou, aantrek net wat hy wil en drie druk by enige palle van sy keuse. En daar's een ou op die veld wat die spelers moet dophou om te sorg dat die reëls gehoorsaam word. En as iemand iets oortree, maak sy grootte nie saak nie. Sy stem is wet op die veld, hy is die autoriteit, al hou jy nie altyd van sy besluite nie. En as jy jou nie aan die reëls steur nie, of die afrigter of die skeidsregter uitlag, is jy sommer gou op die pad na die sinbin met 'n kleurvolle kaartjie op jou naam en reputasie. Die reëls is daar met 'n doel, om te sorg dat die spel goed verloop en dat almal kan saamspeel. Die howe is vol van sake en mense wat nie die wette of reëls gehoorsaam het nie. Het is altyd sleg om deur so 'n hofsaak te gaan en soms beter om tot 'n skikking te kom voordat dit by hofsaak kom. In ons westerse kultuur van reg en verkeerd is jy skuldig of onskuldig. Die Here sou nie vir ons reëls gegee het as dit onmoontlik was om dit te gehoorsaam nie. Hy het nie van Adam en Eva gevra om van geen bome te eet nie. Hulle kon van almal eet, behalwe een. Hoe moeilik kan dit dan nou wees? Wat is dit met die mens wat altyd probeer om juist dit te doen wat hulle nie mag doen nie? Try this first. If you don't take them seriously, come back and I'll write them in stone or something. Ons hanteer God se gebooie soms soos ballonne. En is maar al te dankbaar as een so bars sal wegvlieg. Party van ons is skoon allergies vir reëls en sien dit as iets wat ons vryheid aan bande lê. If I think of any more, I will put them on my blog. God het vir Moses sy eenvoudige stel reëls gegee op die berg Sinai en tot vandag toe beïnvloed dit ons lewens. Ons mensdom het baie meer wette vir onsself gemaak as wat God ooit vir ons gegee het. En die Here het die 10 gebooie op klippe geskryf sodat dit 'n ewige verwysing kon wees. Die laaste 4000 jaar het die reëls nie verander nie. En dis aangegee van geslag tot geslag. Eksodus 31 vers 8. En toe die Here op Sinaï berg klaar met Moses gepraat het, het hy vir hom 2 plat klippe gegee. Die klippe is die bewys van sy ooreenkoms met Israel. Die Here het self op die klippe die reëls vir sy ooreenkoms neergeskryf. Die eerste 4 wette van die 10 gebooie word deur Jesus saamgevat met hierdie woorde: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en jou hele verstand en met al jou krag. 6 van die 10 gebooie kan saamgevat word in hierdie wet, om jou naaste so lief te hê soos jouself. Ek wonder hoe die wêreld sou gelyk het as ons hierdie een ernstig opgevat het. Hoe sou die kerk gelyk het? That love thy neighbor thing, I meant that. Dis nie optioneel nie, dis nie net vir wanneer die buurman oulik is nie. Dis dikwels opofferende liefde wat bereid is om te vergewe, die tweede myl te stap en te seën selfs al kry jy geen seën terug nie. 'N parafrase van die 10 gebooie is deur Jaco Tom vir die Toringkerk in Kaapstad geskryf. Ek is die Here jou God wat jou uit die greep van Satan en sonde dood bevry het. Jy moet my alleen aanbid en dien. Onthou dat niks of niemand anders jou kan red nie. Nie jou geld of jou werk of jou sport of jou vriende nie. Ek het jou deur die bloed van Jesus Christus myne gemaak en ek wil jou vir my alleen hê.
Moenie self besluit hoe jy wil hê ek God moet wees nie, want ek is groter as wat jy jou ooit kan voorstel. Jy moet my vereer en lief hê soos ek jou in die Bybel leer. Moenie ligtelik my naam op jou lippe neem om krag aan jou woorde te gee of as jy skrik nie. My naam is heilig en jy moet dit net gebruik as jy my aanroep in gebed of as jy oor my getuig. Onthou ook dat jy as Christen die naam van my Seun Jesus Christus dra. Leef so dat sy naam in jou lewe geëer word. Sondag is die dag waarop Jesus opgestaan het uit die dood. Op die dag wil ek hê jy moet die opstanding vier. Rus dus van alles wat jou so besig hou in die week, sodat jy tyd het vir my en vir jouself en jou mense. Eer jou ouers en sien na hulle om as hulle oud geword het. Mense is vir my kosbaar en hulle moet vir jou ook kosbaar wees. Moenie iets doen wat ander se lewens in gevaar stel nie en moenie hulle te nakom deur jou woorde of jou dade of gedagtes nie. Die huwelik is heilig en jy moet alles in jou vermoë doen om jou eie huwelik en andersin in stand te hou. Elke mens het die reg om dinge te besit en jy moet die reg respekteer. Praat altyd die waarheid. Moenie leuns oor ander versprei nie. Nie openlik nie en ook nie agteraf nie. Moenie so op jouself ingestel wees dat jy nie ruimte in jou hart het vir ander nie. Gun ander mense hulle vreugdes en suksesse en wees saam met hulle daaroor bly, want dit is ek wat dit vir hulle gegee het. Kom ons lees so 'n bietjie wat daarna gebeur het. Toe Moses so lank wegbly en nie dadelik weer van die berg af terugkom nie, het die volk by haar arm in mekaar gekom. Hulle sê toe vir hom, ons weet nie wat van hierdie man Moses geword het nie. Hy het ons uit Egypte gelei, maar nou sy skoonveld. Jy moet vir ons 'n ander God kry, wat ons verder kan lei. Aaron sê toe vir hulle, kry by julle vroue en julle seuns en julle dogters die oorringe wat hulle aan het en bring dit vir my. Hulle het die oorringe gevat en vir Aaron gebring. Hy het dit by hulle gekry en daarvan 'n beeld van 'n kalf gemaak wat uit goud gegiet is. Die volk sê toe, Israel, hier is jou God wat jou uit Egypte laat wegtrek het. En toe Aaron sien wat hulle doen, het hy ook nog 'n altaar vir die offers daar by die beeld gebou. Hy het gesê, môre gaan ons fees hou vir die Here. Vroeg die volgende oggend het hulle toe offers op die altaar begin verbrand en offers begin slag wat vrede moet bring. Later het hulle begin eet en drink, dit het naderend in uitspattigheid ontaard. Gaan kyk wat vang die volk aan. Die Here het vir Moses gesê, jy moet dadelik teruggaan. Jou volk wat jy uit Egypte weggelei het is besig om lelike dinge te doen. Hulle was baie vinnig om te vergeet hoe ek wil hê hulle moet lewe. Hulle het so waar vir hulle 'n beeld van 'n kalf gaan maak. Hulle aanbid die kalf en bring offers daarvoor. Hulle sê die kalf is Israel se God wat Israel uit Egypte laat wegkom het. Ek het sommer in hulle gesien dat hulle 'n volk is wat hulle eie kop gaan volg. Moses is van die Here af weg en het teen die berg op begin afklim. Hy het die twee plat klippe waarop die bewys van die Here se ooreenkoms geskryf was in sy hand gehou. Daar was aan die voorkant en ook aan die agterkant op die klippe geskryf. Die klippe was God se eie handewerk. God se eie handskrif was op die klippe gegraveer. Die ma lees vir haar kind die verhaal in Exodus. And Moses came down the mountain carrying two tablets. En sy geestes oog sien die kind van Moses met twee iPads in die hand. Dit sou seker ook kon werk, aangesien die goed net so breekbaar is soos die kliptafels. Toe Joshua die lawaai van die volk hoor, sê vir Moses, daar is 'n oorlog in die kamp. Nee, sê Moses, dis nie gejuig van oorwinnaars nie, dis nie die gekerm van verloorders nie, maar die lawaai van 'n dronkspul wat ek hoor. Toe Moses naderkom aan die kamp en die beeld van die kalf sien en sien hoe hulle al in die rondte dans, het hy so kwaad geword dat hy die plat klippe op die grond neergesmyt het. Dit het in stukke by die voet van die berg gelê. Hy het die beeld van die kalf in die vuur gegooi en dit toe so fyn so stof gemaal. Hy het die poeier in die drinkwater gegooi en Israeliete gedwing om dit te drink. Teen die tyd wat Moses vir hulle terugvoering gee van sy gesprek met God, het die volk al klaar 'n goue kalf aanbid. Geen wonder Moses het so kwaad vir hulle geword dat hy al die gebooie op een dag gebreek het nie. After calming down, Moses wished he had backed up his data.
Weer een keer moes Moses die berg uit, en hierdie keer moes hy self die 10 gebooie op klip graveer, soos wat God het vir hom voorgesê het. Moses was 40 dae en nagte by die Here. In die tyd het Moses geen kos geëet of water gedrink nie. Hy het die verbondsbepalings, die 10 gebooie op die plat klippe neergeskryf. Toe hy van die Sinai berg afgaan met die 2 plat klippe in sy hand, die klippe waarop die getuienis was, was hy nie daarvan bewus dat sy gesig blink geword het terwyl hy met die Here met hom gepraat het nie. Toe Moses terugkom van die berg af, het hy sy hande vol gehad met die volk. I downloaded them from a cloud. Het is belangrik vir God dat die volk die 10 gebooie moes reg hoor en toepas. Sy volk was veronderstel om anders te wees as die godelose nasies rondom hulle. But if you follow these rules, we'll stick out like a sore thumb. Maar dis juist die punt, om soos al die ander nasies te wees was nie 'n opsie nie. Die Here wou juist sê dat hulle moes uitstaan, hulle moes sy volk wees, wat sigbaar anders was as die volke wat rondom hulle sou woon. Die mense moes sien dat hierdie volk een stel waardes het waarin hulle hou, en een God wat hulle lief het en vrees. You never let us do anything, klaar die ou toe hy God se 10 gebooie hoor. Dit echt genoeg al hoe baie van ons voel as God vir ons probeer lei en rigting gee. Ons rebelleert in enige reël waarvan ons nie hou nie en probeer kortpaadjies vind. Baie mense sien God as 'n indringer in hulle lewe en wil liewers niks met hom te doen hê nie. Miskien voel ons baie keer so as God sy reëls met ons deel. Well, there goes our weekend plans. Te veel keer voel ons dat God inmeng by ons lewens. Of eise stel wat vir ons onredelik is. Miskien is dit omdat ons self die stuurwiel van ons lewe wil vashou, in plaas daarvan om 'n passasier te wees met hom as die ervare stuurman van ons lewe. Is there a section at the bottom for comments? Dis seker heel menslik om 'n opinie te hê en te wil terugvoering gee van hoe ons voel of dink oor 'n saak. Oor die 10 gebooie was dit egter 'n uitgemaakte saak. God se arm kon nie gedraai word totdat dit ons pas nie. Hy kan ook nie uitgestem word soos in 'n demokrasie nie. I don't know about you, but I found only a couple that work for me, bieg hierdie ou nadat hy 10 gebooie gelees het. Partykeer is ons ook maar baie selektief in watter reëls ons wil gehoorsaam en watter ons eerder sal ignoreer soos dit vir ons pas. When my wife and I got married, we promised to uphold the 10 commandments, sê die ou in die kroeg. And that can be very hard to keep up, bieg sy drinke broer. I know, so she's doing 5 and I'm doing 5. Dis seker nie wat die Here in gedagte gehad het nie. Oor die algemeen probeer die meeste van ons om goed te wees, en by die reëls te hou soos Charlie Brown. You'll be glad to know, I only broke 3.5 commandments today. Party persoonlikhede is baie ingestel op reg en verkeerd, wit en swart, en dis vir hulle ekstra belangrik om die letter van die wet te gehoorsaam. Dan kry jy egter die rebelle onder ons, wat juist daarop uit is om te sien hoe ver ons kan gaan, met hoeveel ons kan wegkom, op soek na kortpaadjies en alternatiewe interpretasies. Reëls is mos daarom gebreek te word, nie waar nie? You realize we're going to have enforcement issues, sê Moses. As dit nie was vir die Here se genade nie, sou hy sy volk verskeie keer al uitgewis het. Telke male moes Moses onderhandel met die Here en pleit vir hulle voortbestaan. Hulle was maar 'n hardkoppige spul. Nou nogal baie soos ons Suid-Afrikaners. Ons almal sukkel om reëls te gehoorsaam. Die straf vir ongehoorsaamheid is uiteindelik deur Jesus self gedra aan die kruis met sy bloed. Dis hoekom ons nagmaal gebruik, met dankbaarheid oor wat Jesus vir ons gedoen het. Ons almal het gesondig en skiet tekort, maar hy het eens en vir altyd kom klaarspeel met die loon van die sonde, die dood. Om terug te dink aan wat Jesus vir ons gedoen het, vier ons dan die nagmaal.